I'm not going to put it in the The other Wurmpy is the beauty of the Die Wurmpy is sick geraak in COVID tyd. So ons hoop dat daai Wurmpy effek kan maak, maar glo hy sand. Maar hier is die mooier een van die twee. So jy kan sien dat dit is baie mooi vorm wat my nogal merkwaardig is die vorm van die kruis. Ek weet nie of julle kan sien nie. So ek in my hart oortuig daarvan dat die Here vir ons regtige boodskap van hoop het deur hierdie boompies. Kyk hoe dit lyk daai ene. Die nie plant ons nou ene danksy iemand wat heel per ongeluk 'n saaitjie nie moeite gedoen het. En so maak die Here moeite met elkeen van ons. Ongeag die omstandighede, hou vas aan die hoop wat die Here vandag plant in jou lewe. En elke keer as jy by hierdie boompie verbyloop, sê vir die Here dankie en bid maar vir die boom op. Dat hy kewer vry sal wees en wees al mooi groot word soos ons ou moeder van ouds. Goed, die kindertjies, wil julle elkeen 'n